Uns gaan vandaag een nieuwe soort som doen, ons noem dit pijlnotasie. Nou, dit is vooral belangrijk voor wanneer ons graad 2 toe gaan, want dan gaan ons het baie gebruik. Nou, bij pijlnotasie bestaan ons som uit 3 dele. Eers het ons die 9. Dan het ons minus 2. En dan het ons minus 1. Nou kan ons om gaan skryf. Ons skryf eers vir 9. En dan skryf ons ons minus 2. Nou ons maakie is gelyk ons by pylnotasie nie. Ons maak 'n pyl. Want dit is pylnotasie. En die pyl sê vir ons, ons moet 'n bietjie stop en ons moet dink. So, 9 minus 2. Nou ons weet, van ons minus kan ons net terugtel. So ons begin by 9, ons het 2 en ons sê 9, 8, 7. So ons weet, ons antwoord dan is 7. Nou is ons sommie klaar nie. Ons kan merkies maak by wat ons al gedoen het. Daai deel is klaar en daai deel is klaar. Maar die groen deel wat sê minus 1 moet nog gedoen word. So ons skryf hom hier. Minus 1. Nou sê dit 7 minus 1. Ons maak weer 'n pyl. So stop en dink. Ons het 7. Ons vat 1 weg. 6. So ons antwoord is 6. En ons moet onthou om hom hierbo ook te skryf. So ek gaan nog ene som met jou doen. Jy moet net onthou om hier lyn oop te los voor jou volgende som begin. So ons eerste deel sê 10. Ons volgende deel sê minus 2. En ons laaste deel sê ook minus 2. So nou skryf ons ons 10. En ons minus 2. Ons maak hy pyl, stop en dink. 10 vat 2 weg, so 10, 9, 8. So weet ons antwoord is 8, maar ons som is nog nie klaar nie, want ons het nog net daai en daai deel gedoen. Ons derde deel sê minus 2. So as jy 8 het en jy vat 2 weg, 8, 7, 6. Nou weet ons, ons antwoord is 6. En onthou om die boot te skryf, jy kan afmerk daar ook dat hy klaar is. Jy kan nou die ander self gaan probeer en onthou om daai lyntjie tussen jou som voor jou volgende som oop te los.